Welkom by ons bespreking oor Eenheid 3, Leeruitkom 7, waar ons delf in die ontleding van kliënteloyaliteit, 'n sleutelkomponent vir besigheidssukses. Kliëntloyaliteit is noodsaaklik, veral in mededingende markte. Dit is meer koste-effektief om kliënte te behou as om nuwes te bekom. Kom ons ondersoek hoekom kliënteloyaliteit deurslaggewend is in digitale bemarking. Eerstens verminder dit die koste van die verkryging van nuwe kliënte aansienlik. Loyale kliënte het 'n hoër lewenslange waarde aangesien hulle herhaalde aankope doen, wat mettertyd meer inkomste bydra. Tevrede kliënte beveel dikwels jou handelsmerk aan, wat effektief skep mond-tot-mond bemarking wat jou handelsmerk se reputasie verbeter. Met loyale kliënte, inkomste word meer voorspelbaar, help met beter beplanning en hulpbrontoewising. Handelsmerkvoorspraak deur loyale klante versterk jou bemarkingspogings en bereik 'n wyer gehoor deur sosiale media en ander platforms. Loyale kliënte gee waardevolle terugvoer wat besighede help om hul aanbiedinge en algehele klanteervaring te verbeter. Sterk kliënteloyaliteit behou nie net kliënte nie, maar skep ook 'n mededingende voordeel wat dit moeilik maak vir mededingers om deur te breek. Ons gebruik die leer van loyaliteit om die te beskryf fases 'n kliënt gaan deur met 'n handelsmerk, van bewustheid om 'n loyale advokaat te word. Die eerste stadium is die vooruitsig, waar potensiële kliënte bewus is van die handelsmerk, maar nog nie gekoop het nie. Vervolgens het ons klante wat ten minste een aankoop gedoen het en die produk of diens ervaar het. Kliënte is herhaalde kopers wat die handelsmerk bo mededingers verkies, maar nog nie ten volle loyaal is nie. Ondersteuners soos die handelsmerk en sy produkte gereelde aankoop en begin om positiewe gevoelens teenoor die handelsmerk te toon. Advokate is hoogs tevrede kliënte wat die handelsmerk aktief aanbeveel en dit teen kritiek verdedig. Die finale stadium is vennoot, waar kliënte diep geïntegreer is in die handelsmerk se ekosisteem, saamwerk en inhoud skep. Ten slotte, begrip en strategiese verbetering van kliënteloyaliteit is noodsaaklik vir langtermyn besigheidssukses. Dankie dat jy by hierdie insiggewende sessie aangesluit het.